Wat is jou planne vir die naweek? Ek weet hier in Gauteng is dit maar rof, want is G20, so meeste van die paaie is toe. So ja, ons is maar rustig by die huis vir die naweek. Ons leer vir maandag se toetse. En ja, vir die van julle wat my nie ken nie, ek is Annelie, ek is 'n ma van 2, ek is getroud en geretrench, afgelê, die mooi Afrikaanse woord. En kom ek wees eerlik met jou, as ek nie ja gesê het vir hierdie program wat ek gekry het nie, sou ek 10-1 nou in sak en as gewees het. Maar oordat ek 'n besluit gemaak het om in myself te belê, het ek iets om na uit te sien. Ek is nie in sak en as oor dat ek geretrench is nie. Nee. Ek het uitgewerk. Ek werk al vir 20 jaar. Ek is al vir 20 jaar in corporate. En hierdie is next level. Ek kan nie vir jou sê hoe vry ek voel en hoe lekker dit is om op 'n Vrydag 11 uur te kan sit by die skool en nou gaan ek my dogtertjie uitteken, dan gaan ons huis toe. Ons gaan net chill. So as jy wil weet waarvan ek praat, wat se program ek van praat, sit vir my 'n ja in die comments en ek stuur vir jou die details. Jy kan ook 'n verskil maak in jou lewe. 'n Lekker dag vir julle.